almal en baie welkom vandag by Yoga with Annie. Hierdie is jou plek vir yoga stories en pret. Dis baie maklik om dit te doen. Doen net al die bewegings saam met my. Ons gaan begin om deur op ons boude te sit en ons knie te kruis. En lekker gemaklik te sit, gaan ons ons hande na ons harte toe bring en ons gaan ons spesiale yoga woord vir mekaar sê. Wat namaste is, sê saam met my, 1, 2, 3, namaste. Nou is ons reg om te begin. Het jy al van Klaas Vakie gehoor? Klaas Vakie is 'n dwergie wat in die woud slaap en elke aand kom hy, dan strooi hy slaapsand in al die diertjies, gogatjies en kinders se ogies, sodat hulle veilig en rustig kan slaap deur die nag. Anders as ons, slaap Klaas Vakie deur die dag en hy word eers wakker as die son begin sak. En een somer laatmiddag gaan Klaas Vakie se wekker af. Hy kyk so rond en haal lekker diep asem en strek. Vat sy hande tot bo en hy kom af met sy hande. Gee nog so 'n lekker diep asem in en blaas uit. Dis nou so lekker vir Klaas Vakie. Hy besluit hy gaan dit nog so 1 keer doen. Diep asem in en blaas uit soos dat jy jou hande opvat. Maybe sien Klaas Vakie my jene. Die wolke was so moeg. Hulle het sommer net daarbo in die lug aan die slaap geraak. Wat gaan beteken? Die kindertjies gaan nie onder die sagte, helder lig van die sterretjies kan slaap vanaand nie. Hy dink so 'n bietjie en hy besluit, hy gaan die wolke vanaand sommer net so vat en in sy huisie indruk. Hy sal môre weer dat die wolke uitgaan. Hy staan toe nou op, kom staan op. Maak ons beentjies wyd. En ons vat die wolke tot bo, kry jou wolke. En as ons in Klaas Vakie se huis sit, gaan ons ons knie uitdruk. So het jy jou wolk? As hy. Nou bring jou wolk af onder toe. Druk dit in Klaas Vakie se huis in. Naas nog 'n hele paar wolke. So kom ons gaan weer op, maak reg met jou bene. Kry jou wolkie daarbo en bring dit af in die huisie in. Daar's nog so 1 wolkie. Kom ons kry hom. En ons help vir Klaas Vakie. Ons vat die laaste ou wolkie en ons sit dit in Klaas Vakie se huis. Jogg, julle Klaas Vakie is so bly. Hy sit sy hande hier op sy sye. Hy kyk so op en hy sê, "Wow." Die sterre flikker verskriklik mooi vanaand. Kom ons wys vir Klaas Vakie wat se pragtige sterretjies ons kan wees. Ons vat ons hande uit. Ons strek lekker. Kyk of ons die een muur kan raak, ander muur kan raak. En ons druk ons hartjies bietjie vorentoe. Ons kyk op en ons kan ons vingers beweeg so sterretjies wat flikker. Julle is te pragtig. Dis baie mooi. Kan die handjies my afbring. Nou net soos wat Klaas Vakie by die deur wil uitstap. Toe onthou hy. Hy moet nog sy slaapsand en sy slaaphoed kry. En hy staan so met sy voetjies bymekaar. Hy sit sy hand op sy heup. En hy vat die hand en hy gaan oor tot by sy oor en hy strek so kant toe. Hy haal sy slaaphoed van die boonste rak af. Hy kom terug. Hy sit hy hierdie handjie. Die ander hand vat hy. Hy strek so oor om sy slaapsand te kry. Nog so 'n bietjie as hy. En hy bring dit terug. Nou is Klaas Vakie reg om slaapsand in al die diertjies, gogatjies en kinders se ogies te gaan strooi. En hy begin so deur die woud stap en hy kom by die baba voeltjies uit.
en hy gooi sy sandjie so. Ek smaak soos die baba voeltjie. Ons gaan eers in die baba voeltjie se een oogie ingooi en dan 'n bietjie slaapsand in die ander oogie ingooi. Ons vat ons een been, ons vat ons 'n bietjie vorentoe. En ons lig ons agterbeen net so klein bietjie op, net so bietjie van die grond af. Kan jou handjies hier langs jou hou? En dan flikker jou oogies vir my. Op, maak oop en toe, soos wat die slaapsand in jou oogies ingaan. En jy kan die voetjie weer by mekaar sit. Nou moet ons nog slaapsand in die ander oogie gooi. Vat jou ander been, sit hom bietjie vorentoe. Lig jou agterbeen klein bietjie op. En as jy wil, kan jy soos die voeltjie hulle vlerkies oopmaak. En flikker jou oogies. Maak jou oogies oop en toe, oop en toe. Jo. Die baba voeltjies se oogies val sommer amper toe en hulle vlieg vinnig na hulle nesies toe, hoog in die bome. Klaas Vakie stap so nader en hy kyk na die bome waar die klein voeltjies nou gaan lê en slaap. En hy sê vir homself, ek kan net so sterk wees soos hierdie boom. Hy vat sy hak en hy sit dit so op sy voet. Hy druk sy knie uit en hy sit sy hande so by sy hart. En hy sê vir homself, joh, nou is ek net so sterk soos hierdie boom. En hy kyk so en hy sê, wow. Daar aan die kant is nog 'n groter en sterker boom. Hy gaan kyk of hy net soos daai boom groot en sterk kan wees. En hy sit sy voetjies mooi neer. Hy vat sy ander hak, sit dit so op sy voet. Hy druk sy knie kant toe. Sy handjies is nog hier by sy hart en hy strek dit op boontoe. So hoog soos wat hy kan. En hy sê, joh, ek voel nou vanaand net so sterk soos hierdie groot boom. En hy bring sy hande af. Volgende moet Klaas Vakie nog in die baba paddatjies slaapsand in hulle oogies gaan strooi. En ons maak ons beentjies wyd en ons sit ons boutjies af tot by die grond, soos ons klein paddatjies lyk. En Klaas Vakie kom en hy strooi sy sand in al die baba paddatjies se oogies. Oeg, en hulle gaap so lekker. Kom ons gaan saam. Kom ons gaap en gaap. En uit. Nog so een gaap en gaap. En uit. Jeg, julle, dit is nou lekker. Mens voel sommer self aan die slaap raak. Maar Klaas Vakie kyk so en hy wonder. Waar is die skoenlappertjies? Hulle kruip altyd vir hom weg. En hy kyk so en hy sien, oh, daar sit hulle by die blommetjies. So ons gaan plat op ons boude sit. Bring ons hake by mekaar en ons kan ons knie afvat grond toe. As jy nie kan nie, dan kan jy jou knie net hier hou. Ons knie gaan af en jy kan dit so 'n bietjie op en af beweeg. Stadig. En baie stil gooi Klaas Vakie die slaapsand in die skoenlappertjies se oogies. En hulle raak sommer net daar aan die slaap. Klaas Vakie kom by die bye nes. Hy haal sy slaapsand uit en sprinkel dit oor al die klein bytjies. En een vir een begin hulle aan die slaap raak. Kom ons maak soos 'n bytjie. Ons gaan op ons knie en ons sit plat op ons hakke. Ons hande hier langs ons sye. Ons gaan lekker diep asemhaal en as ons afgaan, gaan ons soos 'n bytjie maak en ons hande gaan opkom. So julle kan eers gaga vir my kyk en dan kan julle dit saam met my doen. So ek gaan lekker diep asemhaal en afgaan. Bzzz. En ek kom weer lekker stadig op. Is julle reg om saam met my te gaan? Goed, 1 2, 3, asem lekker diep in, en af, bzzz, en kom weer stadig op. Nog so 'n enetjie, daar's baie bye,
en gaan af. Bzzz. En ons kom weer op. Nou Klaas Vakie uiteindelik by die plaashuis aangekom en hy sien Krummel die koe en Kieterkat lê en wag al vir hom. Kieterkat kom nader aan Klaas Vakie gestap. En hy druk sy ruggie so hoog bo in die lug soos wat hy teen Klaas Vakie se bene skuur. En Krummel die koe, nou kan jy afgaan met jou ruggie. Kyk so op na die sterre vir oulaas. Kom maar besies Kieterkat. Ons druk ons ruggie lekker hoog op. En soos Krummel die koe, bring ons soos naaltjies na die vloer toe en ons kyk op na die sterre. Nou gaan ons vir oulaas nog gaan, soos Kieterkat, lekker, druk hy ruggie mooi hoog op. En soos Krummel die koe, jy vat jou naaltjie na die grond toe, kyk op na die sterre. Das Vakie gooi sy sand in Krummel die koe en in Kieterkat se oogies in. Kieterkat gee so een lekker gaap en hy strek homself uit. Ons stap met ons handjies bietjie vorentoe. En ons gaan af met ons koppie tot op die grond en ons strek net soos wat Kieterkat strek. Jy kan jou handjies weer van my oplig en terugbring. As hy. Nou met Klaas Vakie nog vir Boetie en Sissie slaapsand in hulle oogies instrooi. Klaas Vakie stap saggies in die huis in en hy sien Boetie en Sissie lê al klaar in die bed en wag vir hulle slaapsand. Kom ons lê soos Boetie en Sissie. Lekker rustig, as kan ons bene uitstrek, hande hier langs ons sit of op jou maagie sit. En Klaas Vakie kom en hy strooi die slaapsand in Boetie en Sissie se oogies. En net so voordat hulle aan die slaap raak, fluister Klaas Vakie in hulle ore vir hulle. Slaap sag vanaand. Julle is veilig en omring deur liefde. Bo in die blou lig flikker die sterretjies en as jy mooi luister, kan jy hoor hoe die sterretjies saggies al die diere aan die slaap sing. Slaap sag vanaand. Ek kom môre aand weer. Afs optrek. En daarmee fluit fluit my storie is uit. Bring jou hande hier na jou hart toe. Namaste.